Bok, vertel bykie die Cabrito. Ja. Waar kom dit vandaan en die naam wat nou gebruik is vir die boot? Die naam Cabrito is Portugees vir bok. So ons besluit om Cabrito te noem en dit is wat ek ook my bootse naam gaan noem en dan ook die reeks wat hulle wat Sensation uitgebring het. Ja. Nou jou betrokkenheid by Sensation, waar het begin en wat is die omvang? Ons kom al lang baie kom ek saam met André en Rian. En ek het hulle ontmoet by die Ice Block, die reesies, die bootreesies waar bekende mense op die stadium bietjie bote gery het van hulle bote en toe het ek hulle daar leer ken en ek was so voor op die wa gewees om vir hulle te sê dat hulle moet vir my 'n boot gee. En toe het hulle gedink wie is hierdie windmakerige ouetjie. En ja, toe het ons vriende geword en ons het stap na 'n lang paadjie saam met die bote en ons het ek al saam met hulle van die begin af die eerste 21 voet boot wat hulle die Angler Mold nog destijds die Sensation 21 voet boot het ek saam met hulle gebou die heel eerste ene en ja en ek het saam met hulle gewerk op die heel eerste 23 voet Cabrito. Nou die 23 voet en dit die dinge wat jy in 'n boot wou gehad het, wat het jy nou ingebring in die reeks in van uit jou hart uit? Ja, ek het nou al so 'n bietjie ervaring op die see en so aan die visvang en ek het agtergekom waarvan ek hou. Ek dink seker elke visserman is maar 'n bietjie anderse wat hy van hou en wat hy nie van hou nie en ek het nou maar net deur die jare so ondervinding het ek maar net geweet wat ek soek en hoe om die uitleg van die boot so optimaal te gebruik. Wat is die twee belangrike dinge wat vir jou belangrik is op die boot? Yes, hier daar ek die console is nogal my belangrik en dan natuurlik die stoel waarop jy sit en die groot ding is maar 'n stoorplek en om jy spasie reg te gebruik en obviously jy het so min plek op 'n boot om dit optimaal te gebruik dink ek is die grootste uitdaging. Laaste vraagie, jou spesiale catch ooit van 'n boot af? Yes, ek het al 'n paar lekker goeders gevang. Maar ek dink seker maar my eerste marlijn was seker nogal groot gebeurtenis vir my gewees. Maar dit was nie op my eie boot gewees nie en ek dink my eerste selfis op my 21 voet was nogal vir my. Waar is die eerste plek waar jy die boot gaan launch? Hierdie ons sal hom seker maar eers op die rivier launch en dan hier sal toets want ek kan nie wag om hom te toets nie. En dan sal ons seker maar ek dink ek gaan hy moet maar daar in Mosambiek gelons word so sy naam Portugese naam Cabrito. Ons sal maar daar met ons vir die eerste keer. Gaan jy op die 125 bly of gaan jy iets anders te doen agter? Nee, ons gaan 'n bietjie iets anders doen. Daar Mercury bring 'n nuwe volstrook uit. Is die 115 vierslag motor met 'n 150 gearbox. Wat 21 kg ligter is hierdie ene is, halfte van die petrol gebruik en 23% sterker is in die krag. Die Bigfoot, 'n bietjie meer oomf. Ja, so 'n bietjie meer oomf kry, want ek dink hierdie boot is 'n bietjie groter as die vorige is. Alhoewel die 115 of die 125 wat ek hier op het, is meer as genoeg wees. Maar die eerste twee vierslag 115 wat inkom, die nuwe generasie, engines in Oktober is geboek vir hierdie boot, so ek kan nie wag. Baie dankie vir jou tyd met Oeverhengelaar en Baarshengelaar en hopelik kry ons jou eendag op een van ons bote. Dit sal lekker wees. Dankie.